Goeiemôre al ons kostbare vriende, mooie mense, al die geseëndes van die Here. Ons groet in die lieflike naam van Jesus. Man, ons is so opgewonde, dit is goeie Vrydag. En hoekom is dit een goeie Vrydag? Want Jesus het in ons plek gesterf. Die grootste prijs ooit vir ons betaal aan die kruis van Golgotha. Baie, baie welkom. Dankie dat jy ingeskakel het. Sal jy asseblief gou share, nou met almal, al jou familie en al jou vriende. En dankie vir julle wat so mooi deelneem en comment en laat weet my van waar jy kyk en ek het 'n wonderlike woord vir jou. Ons gaan saam nagmaal geniet. Kry jou goedjies gereed. En dis vir ons 'n fantastiese dag. Goeiemôre en dit is so'n groot voorreg om saam met u te kuier vanmôre. Dit is 'n fantastiese naweek waarin ons deel kan hê en ons is baie opgewonde oor hierdie groot en wonderlike dag. Geniet die woord, dit gaan kragtig wees en onthou die bloed van Jesus is steeds kragtig en steeds gereed om wonderwerke te doen in jou lewe. Geniet die woord saam met ons, share dit met jou familie en vriende. En soos Henry gesê het, kry jou nagmaal goedjies reg, want ons wil graag saam met jou nagmaal gebruik. Amen, amen. Dankie dat jy gou-gou share. Ek wil hê almal moet hierdie woord hoor. Almal moet saam met ons hierdie goeie Vrydagdiens geniet. Ek is so bly dat ons deur middel van hierdie medium saam met jou kan wees. En, hey vriende, Jesus het in ons plek gesterf. En ons is so dankbaar. Ek wil jy ons moet net 'n oomblik vat en dan lig jy net jou hande saam met my. En dan gaan ons Jesus net al die eer gee. Ongelukkig kan ons nie fisies by mekaar wees nie, maar dank die Here. Die kerk gaan net aan van krag tot krag en van heerlikheid tot heerlikheid. Amen. En in die gees is ons een. En dank die Here dat ons deur hierdie medium so met julle kan connect en kan kommunikeer. Lig net jou hande op net daar waar jy is. En dan vat ons 'n paar minute en ons gee Jesus al die eer. Come on, let's just worship Jesus. Let's just give him the honor and the glory. Lord, we love you. You are so wonderful. You are so beautiful. Dankie vir hierdie goeie Vrydag. Dankie vir die kruis. Dankie Here dat u in ons plek gesterf het. Dankie Here vir u kosbare bloed. Dankie dat u lewe vir ons afgelê het. Ons gee u al die eer, al die lof. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, die perfekte en volmaakte paaslam wat vir ons geslag was. O, kom eer hom net saam met my, kom loof hom net, kom prys hom net. Ek wil hê jy moet bewus raak van sy teenwoordigheid, ek wil hê jy moet bewus raak van sy liefde, sy genade op hierdie goeie Vrydag. O, ons gee hom net al die eer. Dankie Jesus, dankie Here. O, wat 'n besonderse dag, wat 'n besonderse naweek. Ons loof en ons prys U. Dankie vir alles, Here. Dankie dat jy in ons plek gesterf het, Here, sodat ons vir ewig kan lewe. Halleluja. Ons gee al die eer, Here, al die lof in Jesus lieflike en heilige naam. Geseënde Paasfees almal. Sê dit ook so vir jou familie, geseënde Paasfees. Aan die Paaslam is vir ons geslag, die volmaakte, die perfekte. Daar is niemand soos hy nie. Hy is die juweel van die hemel. Hy het sy hemelheerlikheid verlaat. Hy het 'n mens geword, dink daaraan, hoe het hy homself verneder en in ons plek gesterf. Ons wat vir ewig en vir altyd verlore moes wees. Die Bybel sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Dank God vir sy saligheidsplan en hy stuur die volmaakte, die perfekte, die juweel van die hemel
En hy word die paaslam. Hy is sonder sonde. Hy was versoek in alle opsigte net soos ons, maar sonder sonde. Hy was die volmaakte voorbeeld, steeds is. En hy sterf in ons plek aan die kruis. En ons gee hom al die eer. Dis 'n goeie Vrydag, omdat Jesus vir ons die prys betaal het. Omdat ons vandag kan sê, ons is verlos deur die bloed van die lam. Oeh, verlos uit Satans mag, verlos van sonde. Ek hoop jy is ook so opgewonde soos ek, oor Jesus, oor Paasfees. Nou, as jy jou Bybel het, kyk gou saam met my in die boek van Exodus, ek het 'n wonderlike woord, ek gaan eers gou die woord bedien, ek wil jou seën, en daarna gaan ons saam nagmaal geniet, so kry asseblief jou broodjie en 'n druiwesappie gereed, en dan net na die woord gaan ons saam nagmaal geniet. In Exodus 12, wat 'n besonderse story, jy kan dit self by die huis gaan lees, die instelling van die Paasfees, en dit is 'n besonderse story, en ek wil net gou vir jou twee skriffies lees. Vers 12 sê die woord van die Here, want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek, en al die eersgeborenes in Egipte land tref. Jy sien, dit was nou die laaste plaag, né? Die 10de plaag in Egipte, net voor die Here sy volk uit Egipte land uitverlos het. Hy sê, van mense sowel as van diere, en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here. Maar kyk nou, onderstreep vers 13. Hy sê, maar die bloed, sê saam met my, maar die bloed sal vir julle teken wees, aan die huise waarin julle is, as ek die bloed sien, dis nou die Here wat hier praat, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egipte land tref nie. So die Here toe nou opdrag gegee, deur sy dienskneg Moses, en elke huisgesin moes 'n lammetjie slag, 1 jaar oud, perfek, sonder gebrek, en is alles simbolies van Jesus wat perfek is, wat die perfekte paaslam sou wees, en in ons plek sou sterf. En dan moes hulle van die bloed vat, en hulle moes die bloed aan hulle deurkosyne gesmeer het. En daardie nag, wanneer die verderwer deur Egipte land sou trek, onthou nou die 10de plaag was al die eersgeborenes getref. Het was iets verskrikliks, gaan lees die story self. Kom die Here en hy sê vir sy mense, wat in verbond met hom staan, en hy sê, smeer hierdie bloed aan julle deurkosyne, en wanneer die verderwer dan nou deurtrek, hy sê, en ek die bloed sien, dan sal ek verbygaan. Hoor net wat sê die Amplify, die Engels sê, when I see the blood, I will pass over you. That's where we get the name, it's Passover. Ek weet die wêreld praat van Easter, but it's Passover. When I see the blood, I will pass over you, listen to this, and no plague, wow, no plague, shall be upon you to destroy you. En wat het gebeur? As gevolg van die bloed van Jesus, moes die verderwer, as gevolg van die bloed aan die deurkosyne, moes die verderwer oor daai huise trek. En almal wat nie die bloed gehad het aan hulle deurkosyne nie, is die eersgeborenes van getref. En het was iets verskrikliks gewees. Nou kom ons maak het relevant vir ons. Die bloed van Jesus reinig steeds, beskerm steeds, genees steeds. Die Bybel sê, deur sy wonde is julle genees. En Jesus het toe die perfekte paaslam geword, né? Sy bloed is uitgestort vir ons. En nou kan ons sy bloed aanwend elke dag oor ons lewens. En daar's beskerming. En vandag wanneer die verderwer of die vyand die bloed van Jesus oor ons sien, dan moet hy verby beweeg. Hy moet oorbeweeg. En ek verklaar vanmôre dat al ons mense, al ons kosbare vriende, onder die bloed van Jesus is.
Halleluja. So hierdie kostbare bloed van Jezus bring vergifnis. Dit bring redding. Die Bijbel sê, sonder bloedvergieting vind geen vergifnis plaas nie. Sy bloed is uitgegiet. Die perfecte lam van God was geslag en sy bloed is uitgegiet. En elke dag kan ons sy bloed aanwend oor ons. Want daar is beskerming in die bloed van Jezus. Daar is vergifnis in die bloed van Jezus. Die kostbare bloed van die lam reinig ons van alle sondes. En net soos wat die Israëlieten kon doen in Egypte, kan ons vandaag ook doen, elke dag, die bloed van Jezus aanwend. Kom, ons doen het sommer nou. Ons wend sy bloed aan oor ons lichame. Ons wend sy bloed aan oor ons siel, ons emoties, ons denken, ons geest. Ons wend sy bloed aan oor ons brein, kom aan, ons finansies, ons huwelike, ons kinders. Jou werksituasie, en vooral nou in hierdie lockdown tyd, baie wat bekommerd is, da's kracht in die bloed van Jezus. Jy kan sy bloed aanwend oor jou besigheid, oor jou huis. En wanneer die verderwer die bloed van Jezus sien, moet hy oorbeweeg. He has to pass over. So as gevolg van die bloed van die lam wat uitgestort was vir ons aan die kruis van Golgotha, kan ons vry wees van die ewige verderwing, vry van sonde, vry van die ewige hel. Ek dink aan hy liedjie vanmôre, ek is verlos deur die bloed van die lam. Halleluja! Vriende, dit is die grootste naweek op die kerkse kalender. Paasnaweek. Dit is nie maar net sommer nog 'n lang naweek nie. Nee, Jezus het vir ons die prys betaal. Vandag vier ons fees, ons vier paasfees hierdie naweek. Jezus was doodgemaak. Jezus het sy lewe afgelê vir jou en vir my. Sy bloed is uitgestort, die kostbare bloed van Jezus, sodat ons kan vrykom van sonde en die ewige dood. En as jy nog nooit jou hart vir Jezus gegee het nie, wil ek jou vriendelik uitnooi om het nou te doen, vandag te doen. Moet nie langer wag nie. Maak reg met hom, hy is lief vir jou. Hy het die prys vir jou betaal. Is dit nie fenomenaal, dat as gevolg van die bloed, die verderwer moes verby beweeg nie. As gevolg van die bloed van Jezus, is ons vry uit die klauwe van Satan. Is ons vry uit sonde se mag uit, loof die Here. Ja, ons het nog 'n goeie stryd om te stry, totdat die Here ons kom haal, soos die apostel Paulus sê. Maar die bloed van Jezus reinig steeds. Die bloed van Jezus is steeds die antwoord. Die bloed van Jezus bring steeds voorsiening, luister mooi, beskerming. Daarom kan jy sy bloed aanwend elke dag oor jou lichaam, oor jou huwelik, oor jou geld, oor jou besigheid, oor jou werksplek. Oor ons gemeente, oor jou bediening, oor ons land. As ons nou dink aan hierdie COVID-19, hierdie virus. Die bloed van Jezus beskerm ons. Ek verklaar dit oor ons mense. Die kostbare bloed van Jezus beskerm ons, Word and Spirit, van al hierdie slegte goede. Wend sy bloed aan. En is eintlik fenomenaal. It's remarkable to think about this. Hulle was in hulle huise, as jy die story verder gaan lees, jy sien, die Heer het hulle opdrag gegee, hulle mag nie uit julle huise uitgaan nie. Sorg dat die bloed aan die deurkosyne is, want die verderwer gaan vanaand deur Egipte land trek, en hy gaan al die eersgeborenes tref. So, simbolies is dit absoluut dat die bloed van Jezus die antwoord is, nie, wat vir ons redding bring, verlossing, van die vloek van Satan, die vloek van die dood, die vloek van sonde, die bloed van Jezus is die enigste antwoord. Een mens word nie gered omdat jy 'n goeie Christen is, of as gevolg van goeie werke nie. Jy word slegs gered omdat jy gewas is in die bloed van die lam, kan jy amen sê. Sonder die bloed van Jezus is daar nie vergifnis nie, is daar nie redding nie, is daar nie hemel toe nie. Geen mens kan in die hemel toegelaat word, sonder dat hy vergifnis ontvang het by die Here nie. Jezus het dan in ons plek gesterf, hy is die redder. Dit was Godse saligheidsplan. Die perfecte lam, paaslam van God, was geslag vir ons. Wow! Vers 5.
Vat net weer so'n bietjie in jouself en sê, Here, dankie vir u bloed. Here, ek wend die kostbare bloed aan oor my lichaam, my vrou, my man, my kinders, my kleinkinders, kom aan. Ek wend die bloed aan, Here. Oor vandag, hierdie naweek, ons gemeente, al ons kostbare broers en sisters, kom aan, bid het saam met my. We apply the blood of Jesus Christ over all our precious people and friends, over our Word and Spirit family. We apply your blood over our lives. Because there is divine protection under the blood of Jesus. Julle mag nie uit julle huise uitbeweeg nie. Die bloed sal vir julle teken wees. Wow! Die bloed van Jesus bring beskerming. En nou terwyl ons in hierdie lockdown tydperk in ons huise moet wees, sorg dat die bloed van Jesus oor jou aangewend word. Ja, sy bloed reinig ons voortdurend, elke dag. Die kostbare bloed van Jesus, dis hoe ek dit noem vandag. Sê dit saam met my. Die kostbare bloed van Jesus. Vriende, as dit nie vir sy kostbare bloed was nie, was ons allemaal verlore. Maar hy het in ons plek gesterf. En ek wil hê jy moet vandag die Here loof en prys. Daar in jou huis, loop sommer rond, lig op jou hand en sê, dankie, Hemelse Vader, vir die paaslam, die perfekte, die Seun van die levende God. Dankie dat jy hom gestuur het. Jesus, dankie dat jy gekom het en dat jy bereid was om in my plek te sterwe. Wow! Ons wat vir ewig verlore moes wees, hy kom en hy sterf in ons plek. He died for us. He paid the ultimate price. Wow, it's phenomenal. It's good news. And that's why it's called Good Friday. Hierdie naweek het niks te doen met paashase en paaseiers nie. Asseblief, laat ek jou mooi reg help. Kom ons leer ons kindertjies van kleins af waaroor het gaan. It's all about Jesus Christ and the price that he has paid for us on the cross. Ons gee hom al die eer en al die lof. Bly onder die bloed van die lam. Ek dink aan die mooi liedjie wat ons sing. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. Where the devil can do me no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. Where the devil can do me no harm. I'm gonna stay right under the blood where the devil can do me no harm. There's protection in the blood of the Lamb. En alles in die Ou Testament wys jy na die Nuwe. Jy moet verstaan, alles in die Ou Testament is simbolies en profeties van die Nuwe Testament. En daarom kan ons vandag sê, dankie Here vir beskerming. Die verderwer, die duivel, moet die bloed van Jesus op elkeen van ons sien, sy bloed oor ons hartskoesyne, nê. In die Nuwe Testament is ons harte ook nou besny. Halleluja. Ons is onder die bloed van die lam. Sy bloed reinig ons voortdurend van sonde en van alles wat sleg is. En daarom kan jy vandag weer net sê, Here, reinig my met die kostbare bloed. Here, vergewe my van alle sonde en alle foute. En hy staan gereed. Sy bloed is steeds kragtig. Sy bloed het nog nooit sy krag verloor nie. Halleluja. Kom, ek lees gauw vir jou nog een skrif en dan gaan ons nagmaal saam geniet. Kry asseblief jou nagmaal goedjies reg. Hoor net hierso. In Openbaring 12, die 11de vers sê, en hulle het om oorwin deur die bloed van die lam. Halleluja. Prys die Here, Satan is oorwin deur die bloed van Jesus, die kostbare bloed van die lam. Hy haat hierdie woord wat ek nou bedien. Hy haat die bloed van Jesus. En hulle, dis ons in Christus, het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis.
Wat sy getuienis, dat die bloed van Jezus ons reinig, dat die bloed van Jezus ons skoon was, dat die bloed van Jezus ons beskerm, dat die bloed van Jezus vir ons genesing bring, dat die bloed van Jezus oorwinning vir ons bring na gees, siel en lichaam. Ons moet eindelijk sê, en dis hoe ons het sing ook, ons het oorwin deur die bloed van die lam. Dankie Jezus, die perfekte paaslam wat geslag was vir ons. Dankie vir die heilige bloed wat uitgestort was en wat ons reinig en wat oorwinning bring. Ons gee al die eer, Here. En nou wil ek hê, jy moet jou broodjie gereed kry, my gesin is hier saam met my. Kry jou kinders ook daar by jou, jou vrou, jou man. Dis 'n groot dag julle. Dis goeie Vrydag. Teresa, kom sit hier by my. Ons gaan nou saam nagmaal geniet. Wat 'n voorreg. Kry jou broodjie gereed, jou druiwesappie. Dankie Here. Dankie Here. Vat jou broodjie. Ons gaan het saam doen. Hou jou broodjie so vas. Jy kan my nou mooi sien, ek kan jou nie sien nie, maar hou jou broodjie vas. Dis simbolies van die lichaam van Christus. Ek wil even een oomblik sluit jou oor en sê, dankie Jesus dat die lichaam van my gebreek was. Lord Jesus, thank you that your body was broken for me. As hy nie hierdie prys betaal het nie, was ons allemaal verlore. Dankie vir die kostbare bloed, Here. Dankie vir die lichaam. Kom ons vat nou hierdie broodjie en dan geniet ons nou hierdie broodjie. En dan herdenk ons dat hy vir ons gesterf het. Ons herdenk sy dood, so dikwels as julle dit doen, sê die apostel. As julle nagmaal saam geniet, dan verkondig julle die dood van ons Here Jesus Christus. Hy moes gesterf het, sodat ons kan lewe. Kom ons gebruik nou hierdie heilige nagmaal saam. Dankie vir u liggaam, Here. Die perfekte paaslam, geen gebrek, geen sonde, perfekte voorbeeld. Dankie, Here. Eet nou jou broodjie. Dankie, Jesus. Dankie, Here. Dankie dat ons als huisgesin hier saam, Here, fees kan vier, paasfees kan vier. Dankie vir die kruis. Dankie vir die lichaam, wonderlike Jesus. Seën ons mense wat nou saam nagmaal hou. Here, dankie dat die elke lichaam nou aanraak. Die woord noem ons ook die lichaam van Christus. En dankie dat ons nou in eenheid saam die heilige nagmaal kan geniet. Seën ons mense. Dankie Here. Dankie Jesus vir die kostbare bloed. Ons eer U. Ons eer U vir die kragtige bloed. Die liggaam wat vir ons gebreek was. Ons dankie daarvoor Here. Daar is soveel krag in die liggaam. En ons kan alles vir ons vat in hierdie dag. Dankie Here. In Jesus naam. Amen. Hy het gekom sodat ons kan lewe en in oorvloed lewe. Dink bietjie as 'n goeie pa, ma, as 'n ouer, jy wil net die beste vir jou kinders hê. Nou dink vir 'n oomblik saam met my, hoe voel ons hemelse Vader? Hy stuur sy beste, die volmaakte, die seun van God om in ons plek te sterf. Dis eintlik mind-boggling, nee, soos ons in die Engels sê, dis te groot vir ons verstand. Dis te wonderlik. Maar vandag glo ons dit, want dit behaag om wanneer ons om glo. En ons sê vir hom dankie. Baie dankie, Here. Vat nou jou druiwesappie. Wat simbolies is van die kostbare bloed van Jesus. Dis so heilig, dis so kostbaar. Jy het die woord nou gehoor oor die kostbare bloed van Jesus. Daar's steeds beskerming in die bloed van die lam. Jy moet verstaan dat die duivel haat die bloed van Jesus. Geen wonder dat hy die bloed van die lam probeer uitkry, selfs uit kerke uit nie.
Ik wil vandaag vir jou sê, ons skaam ons nie vir die bloed van Jezus nie. Ek skaam my nie vir die evangelie van Christus nie. Dank God vir hierdie wonderlike saligheidsplan, Goeie Vrydag, die kruis van Golgotha, die lichaam en die bloed van Jezus. Sy kostbare bloed reinig ons. En as daar iets is wat jou nou pla, kan jy nou in vrymoedigheid na om toe kom. Hy is die hoofpriester wat nou sit aan die regterhand van God die Vader in die Bybel sê. Hy tree vir ons in, elke dag, is dit nie fenomenaal nie? En sy bloed is so krachtig om ons te reinig van alle sonde, alle foute. Hierdie kostbare bloed verloor nie sy kracht nie. Dit reinig ons voortdurend. Die Bybel sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe van alle sondes. Kom, ons drink hierdie druiwesap, symbolies van die bloed van die lam. En dan sê ons, dankie Here, dankie dat ons kan deel aan hierdie nagmaal, dankie dat ons kan deel aan Goeie Vrydag, dankie dat ons in Christus is, dankie dat die bloed ons nou beskerm, genees, dankie Here dat die bloed ons reinig. Vat 'n oomblik en geniet het nou. Dankie vir die kostbare bloed, Here. Ek wil hê jy moet 'n oomblik vat, terwyl ons hierdie wonderlike tyd saam kan geniet en net die Here loof en prys. Come on everybody, just worship Him, just love on Him. I pray that you will experience His loving kindness, His grace. I pray that you will experience His presence right now, wherever you are. Ek bid dat jy nou bewus sal raak van sy liefde vir jou. Dink aan dit wat hy vir jou gedoen het. Dink aan die kruis. Dis Goeie Vrydag. Dink aan die prys wat hy betaal het, die lyding wat hy deur is, dat hy al die sonde in sy liggaam gedra het. Dink daaraan dat hy so lief is vir jou, dat hy in jou plek gesterf het. Wow! Dankie Here dat ons as families, een groot geestelike familie, en as families in ons huise by mekaar kan kom, en nagmaal kan hou, en Goeie Vrydag, Paasnaweek, saam kan vier. Dankie vir die kostbare bloed van Jezus. Dankie dat die bloed ons reinig. Dankie dat die kostbare bloed ons bedek en ons beskerm. Net soos wat Israel die bloed van haar lammetjie fisies aan hulle deurkosyne moes smeer, het die bloed vir ons gevloei. Die bloed was uitgestort en nou is die bloed as ware aan ons harte, ons hartskosyne gesmeer. Hy het ons gereinig van alle sondes. En ons het oorwin deur die bloed van die lam. Die Bybel noem ons meer as oorwinnaars. Is dit nie fenomenaal nie? Hy het die prys betaal. Hierdie geweldige prys betaal. En ons word genoem meer as oorwinnaars. Ek hoop daar is ook 'n groot dankbaarheid in jou hart vandag. Vir die bloed van Jezus. Vir die kruis. Vir die prys wat hy betaal het. Mag die Here jou en jou familie ryklik seën. Mag jy reg deur hierdie dag tyd met hom spandeer. Om vir hom dankie sê. Om loof. Om prys. Maak tyd met hom. Hy is die paaslam wat geslag was. En hy het opgestaan, so Sondag vier ons opstanding, Sondag. Sondag het ek 'n spesiale woord vir jou oor die opstanding, en hoe belangrik dit is, en dat ons kan leef omdat hy leef. Because he lives, I can face tomorrow. Mag hierdie dag, hierdie naweek, vir jou besonders wees. Kom ons fokus op hom en op dit wat hy vir ons gedoen het. Kan ek vir jou mooi vra, haal jou oë en jou fokus so bietjie af van al hierdie ander negatiewe goede. Ja, en die lockdown en al die goede wat dalk nie vir jou so aangenaam is nie, maar kom ons fokus op Jezus, want het gaan oor hom. Kom ons loof hom, kom ons prys hom. Sê vir hom ook dankie saam met ons vir die kostbare bloed van die lam. When I see the blood, I will pass over. Wow! We are under the blood of the Lamb. We are washed in the blood of the Lamb. Now we can say, devil, when you see the blood on us, the blood of the Lamb, the precious blood of the Lamb, you have to pass over.
Hy los ons mense uit. Hy los ons kinders uit. Yes. Want ons is onder die bloed van Jesus. Dankie vir die woord, Here. Ons het oorwin deur die bloed van die lam. En die woord van ons getuienis, daarom moet jy nie ophou getuig nie. Wat moet jy getuig? Ek is verlos deur die bloed van die lam. Ek is vergewe. Ek is gereinig met die kostbare bloed van Jesus. Ek is onder sy bloed. Sy bloed was my. Ek wil graag nou 'n geleentheid gee vir almal wat nog nooit reggemaak het met Jesus nie, of selfs jy wat sê, ek is nie op die plek waar ek moet wees nie. Kom aan, dis die grootste wonderwerk. Ek het spesiale videokie gemaak oor die grootste wonderwerk, the greatest miracle. Jy sal hom kry daar. Gaan kyk maar daar op ons page en groep en ook op my persoonlike blaaie en dan stuur jy dit aan, want is 'n tool dat al jou familie en vriende ook reg maak met die Here. Strek jou hande uit saam met ons. Jy wat nog nooit jou hart vir Jesus gegee het nie. Jy wat voel jou saak met God is nie reg nie, asseblief, doen dit nou. Bid nou saam met my. Dis die belangrikste gebed. Die grootste wonderwerk wanneer iemand Jesus aanneem. Kom ons bid saam, Hemelse Vader. Dankie vir Jesus. Dankie Jesus dat U in my plek gesterf het. Dankie vir die kruis. Dankie vir U kostbare bloed wat vir my uitgestort was. Here, vergeef asseblief al my sondes. Kom bid dit nou. Here, maak my nou 'n kind van God. Ek neem U nou aan as my persoonlike redder en verlosser en saligmaker. En Here, ek kies om van vandag af U te volg met alles wat in my is. Ek kies, Here, om 'n dader van die woord te word. Ek kies om U te volg tot op daardie dag wanneer U my kom haal. Dankie vir U genade. Dankie dat ek nou 'n kind van die Here is. In Jesus naam. Amen en amen. En as jy hierdie gebed gebid het, is jy nou 'n kind van die Here. Stuur asseblief hierdie wonderlike woord, hierdie wonderlike video aan my, aan vir al jou familie en vriende, bure. Kom aan, doen moeite. Jy kan dit op alle mediums aanstuur, nie net op Facebook nie. Download dit, stuur dit op WhatsApp. Hierdie woord sal ook nou op YouTube wees, net hierna. Wat 'n wonderlike dag. Halleluja. Dank die Here vir kosbare siele wat nou gered is. Dank die Here vir mense wat nou met die Here reggemaak het. Dankie. Ons dank die Here vir sy woord wat sy mense bemoedig en optel. Is die eerste keer in die geskiedenis, wel die eerste keer in ons leeftyd, dat ons nie 'n goeie Vrydagdiens het nie. Ek bedoel, waar ons fisies by mekaar kom by die kerk. Maar dink gou hier aan. Dink aan hoeveel ter duisende gesinne hou nagmaal vandag in hulle huise. Is amper soos Israel. Julle moet nie julle huise uitgaan nie, bly onder die bloed. Nou ek wil net weer vir jou sê in hierdie lockdown en met al hierdie krisistye, bly onder die bloed van Jesus. Dis die veiligste. Nou dink net vandag reg oor die wêreld, mense in hulle huise. Vier Paasfees, vier Goeie Vrydag. Hè? Hoor die woord, sit in hulle huise, saam hulle gesinne. En ons kinders hoor waaroor dit gaan. Het gaan alles oor hom, gaan alles oor Jesus. So dank die Here, hy verander elke minus in 'n plus. Teresa, groet ons mense, sê nog ietsie, seën hulle, halleluja. Ons prys die Here vir hierdie kosbare, kragtige woord. Ons kan net onder die bloed van Jesus bly, dis so 'n great woord, dis goeie nuus vir hierdie tyd waarin ons nou is. Dis halleluja. Net goeie nuus. So deel hierdie goeie nuus met almal. Amen. Amen. En dit is 'n besondere woord en geniet die naweek saam met jou gesin. Amen. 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 Luister, share asseblief met al jou familie en vriende. En dankie vir almal wat so mooi deelneem. Dankie vir almal se finansiële ondersteuning. Wees gehoorsaam asseblief. So Sondagoggend 9:00, dan is dit opstanding Sondag. He's alive!
Hy het gesterf in ons plek en hy het ook opgestaan. Dis Paas naweek. En dan gaan ek met jou praat daaroor. Oor die opstanding. Share. Deel met allemaal. Sharing is caring. Halleluja. Dankie vir allemaal wat so comment en vir my laat weet van waar jy kyk en dankie vir allemaal wat saam werk en saam bid. Man, ek is so opgewonde. En ek gee die Here al die eer. You have to stay under the blood of the Lamb, where the devil can do you no harm. Halleluja. Prys die Here. Ons gee Jesus al die eer. Ons is verlos deur sy kostbare bloed. Share met allemaal, want dis die wil van die Here dat allemaal gered sal word. Hierdie evangelie is vir allemaal. Sy kostbare bloed is uitgestort vir allemaal. He loves you. He loves us all. Share hierdie somme met hulle, wat dalk nie eens deel is van ons gemeente nie, maar jy weet, hulle moet regmaak met die Here. Kom aan, die gebed is gebed, hulle kan hierdie sondaarsgebed saam bid. Kom ons deel dit met allemaal. Prys die Here, daar is 'n halfuur nou net verby. Dankie dat jy ingeskakel het. Mag jy 'n lieflike en 'n wonderlike Paasfees hê, want dis wat dit is. Vat 'n oomblik somme hierna en dan prys jy hom net, dan loof jy hom net. Dankie Jesus, dankie Here, dit gaan alles net oor u. Ons het oorwin deur die bloed van die lam. En ek gaan jou nou seën. Kom ons sluit af, strek jou hande uit na my. Vader, in die naam van Jesus, sê ons vir almal baie dankie vir die kruisiging. Ons sê vir u dankie vir die kostbare bloed van die lam. Dankie vir hierdie prys wat u betaal het, Here. Ontvang ons dank, ontvang die lof. Die aanbidding uit ons hart uit. We worship you, Lord Jesus, Lamb of God. We give you all the glory and all the honor. Ek seën al ons kostbare mense. I bless them all, everybody. I bless them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. And now I apply the blood of Jesus over you. Come on, just do it with me. I apply the blood of the Lamb over our precious assembly. I apply the blood of Jesus over our bodies, our finances, our businesses, our workplaces, all our family, all our children. Ek pleit u bloed en ek wend u bloed aan oor almal. Dankie Here vir die kostbare bloed van Jesus. Ek seën jou. Dankie dat jy my ook seën. Kom aan, strek jou hande uit. Ons is geconnect. Come on, you enjoy godly covering. I bless you. Halleluja. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met ons allemaal wees. In Jesus naam. Amen en amen. Ek glo, jy het hierdie uitsending baie geniet. Deel het nou asseblief met ander. Kom aan, soos die Here jou seën, seën ander. Amen. Luister dit weer, luister dit oor en oor. Dank God vir die kostbare bloed van Jesus. Baie liefde. Baie seën, geniet nou hierdie naweek saam met jou familie. En dan sien jy my weer sondagoggend om 9:00 Afrikaanse uitsending, 11:00 spesiaal Engelse uitsending. En dan 6:00 die aand gaan ons weer 'n spesiale tyd van gebed hê. Mense waardeer dit so. Dis wonderlik dat ons so kan connect met ons mense en al ons vriende. Reg oor die wêreld. Vrede vir jou en geseënde Paasfees.